Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met 'n beeldhouer, baie bekende beeldhouer, en meeste van sy bekendste werke is in koper gegiet. En ek vra vir hom, sê vir my, wat is die beste werke wat jy nog gehad het? Beste beeld wat jy nog ooit gedoen het waarop jy dalk moontlik die beste pryse behaal het? En hy sê vir my hy het op 'n stadium 'n perd gemaak, en die perd het so 'n meter, meter en 'n half hoog waar die perd staan, en by 'n meter wat hy wyd is. En ek sê nou, waar stal julle die perd uit? Waar is die perd? Kan mense hom sien? Toe sê man, die slegte nuus is, daar was 'n ongeluk gewees en die perd is per ongeluk omgestamp en hy het geval en hy is stikkend. Hele kop is afgebreek. En ek sê, wat gaan jy nou maak om reg te maak? Sê hy, wel, hy gaan nie sommer net weer regkom nie. En toe ek nou luister hierna, toe besef ek, ons is gemaak in die beeld van Christus. Christus het jou gemaak en ek kan jou verseker, daar is nie 'n manier dat jy gaan val en seer kry en nooit meer iets werd wees nie. Jy is kosbaar vir Jesus. Jy is spesiaal vir die koning van konings, baie spesiaal vir hom. Ewebeeld van Jesus, geskape net soos Jesus jou geskaap het. Wees jy net jy soos hy jou geskaap het. 'n Ewebeeld van Christus. Herlewingsgroete.